Geliefde gemeente van ons Here, julle kan julle Bybels oopmaak by Matteus 5. Dan gaan ons luister na die hele hoofstuk. Kort voor hierdie lees ons van die doop van ons Here. Ons lees hoe die Heilige Gees ons Here in die woestyn indryf om daar versoek te word as die tweede Adam. Ons lees hoe hy sy disippels bymekaar maak en hoe hy dan die evangelie van die koninkryk verkondig en siektes en kwale onder die volk genees. En dan lees ons in hoofstuk 5 vanaf vers 1. En toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim en nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom gekom en hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê, Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele, want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maat-emmer nie, maar op die staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titteltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Want ek sê vir julle dat as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerdes en fariseërs nie, julle nooit in die koninkryk van die hemele sal ingaan nie. Julle het gehoor dat aan die mense van die ou tyd gesê is, jy mag nie doodslaan nie, maar elkeen wat doodslaan moet verantwoording doen voor die gereg. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg. En elkeen wat vir sy broeder sê raka, moet verantwoording doen voor die groot raad. En elkeen wat sê jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. As jy dan jou gawe na die altaar bring en dit jou daar byvul dat jou broeder iets teen jou het, laat jou gawe daar voor die altaar bly en gaan versoen jou eers met jou broeder en kom dan en bring jou gawe. Wees gou goedgesind teenoor jou teepartij, solank as jy nog saam met hom op die pad is, sodat die teepartij jou nie miskien oorgee aan die regter en die regter jou oorgee aan die geregsdienaar en jy in die gevangenis gewerp word nie. Voorwaar ek sê vir jou, jy sal daar sekerlik nie uitkom voordat jy die laaste oortjie betaal het nie. Jy het gehoor dat aan die mense van die ou tyd gesê is, jy mag nie egbreek nie. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. As jou regter oog jy dan laat struikel, ruk dit uit en gooi dit weg van jou af. Want het is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele liggaam in die hel gewerp word nie. As jou regterhand jou laat struikel, kap dit af en gooi dit weg van jou af. Want het is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele liggaam in die hel gewerp word nie. Daar is ook gesê,
Elkeen wat van sy vrou skei, moet haar 'n skeibrief gee. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat van sy vrou skei behalwe omrede van hoerery, maak dat sy egbreek pleeg. En elkeen wat die geskeie vrou trou, pleeg egbreek. Verder het julle gehoor dat aan die mense van die ou tyd gesê is, jy mag nie vals sweer nie, maar jy moet jou ede aan die Here hou. Maar ek sê vir julle, sweer hoegenaamd nie, nie by die hemel nie, omdat dit die troon van God is, ook nie by die aarde nie, omdat dit die voetbank van sy voete is, ook nie by Jerusalem nie, omdat dit die stad is van die groot koning. Ook by jou hoof mag jy nie sweer nie, omdat jy nie een haar wit of swart kan maak nie. Maar laat julle woord wees ja, ja, nee, nee. Wat meer as dit is, is uit die bose. Julle het gehoor dat daar gesê is, oog vir oog en tand vir tand. Maar ek sê vir julle, dat julle 'n slegte mens nie moet weerstaan nie. Maar as iemand jou op jou regterwang slaan, draai ook die ander een naam toe. En hy wat jou met jou na die gereg wil gaan en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die bokleed kry. En elkeen wat van jou 1 myl afdwing, loop met hom 2 myl saam. Gee aan hom wat jou iets vra en wys hom nie af wat van jou wil leen nie. Jy het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet jul vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is. Want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle liefhet die wat vir julle liefhet, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemele volmaak is. Amen. Dit is die woord van God. Geliefde gemeente, in die heilsgeskiedenis is daar 'n hele paar groot oomblikke wat gebeur het. Dink byvoorbeeld jou in die skoene in van een van die Israeliete in Egipte land, waar jy 'n slaaf is, waar jy jouself byna dood al gewerk het om jou kwota bakstene te maak, waar jy moontlik al jou seun verloor het soos wat hy in die Nyl rivier gegooi is, en waar jy saam met jou mede-Israeliete besig is om te sug tot die Here, dat die Here tog moet hoor en moet verlos. En dan kom die Here. Dan kom die Here en hy verlos sy volk en jy sien hierdie kragtige dade van die Almagtige wat gebeur. Jy sien dit met jou eie oë, hoe die Here kragtig begin om sy volk te verlos uit slawerny uit. Hy lei jou saam met jou mede-Israeliete dan tot deur die see tot by die berg Sinai. En dan hoor jy nog 'n meer onsagwekkende ding, nog 'n meer onsagwekkende gebeurtenis as alles tot daartoe, as jy hoor die Here wat self praat van die berg af. Praat hy met sy volk. Is hy besig om hierdie mense wat hy uitred, om hulle te leer wat beteken dit om deel te wees van sy volk? Hoe lewe jy as iemand wat deur God gered is? Hoe moet jy nou gaan lewe voor sy aangesig? Maar ons het dit ook gehoor in Eksodus 20 vanoggend. Die eerste deel daarvan, die 10 gebooie, is hoorbaar aangekondig deur die Here self van die berg af. Dat die berg begin bewe en jy sien donder sla, jy hoor die klank van die donder weer, want die stem van die Here is hoorbaar vir die mense, soos wat hy die wet aankondig. Soveel so dat die mense angstig is en bewe en sê, nee, ons kort 'n middelaar, ons kort een wat tussen ons en die Here sal staan, wat sal opgaan, gaan hoor wat die Here sê en wat afkom na ons toe en met ons kom praat. Want as die Here aanhou om so met ons te praat, dan sal ons almal doodgaan, ons sal sterf. Maar dink jou net in hierdie onsagwekkende oomblik in die heilsgeskiedenis, waar die Here met sy volk praat. Hy is besig om met sy volk te praat, want hy wil by hulle wees. Hy wil naby aan sy volk wees en hy wil sy volk naby aan hulle hê. En deel daarvan is dan dat hy 'n God is wat praat en hy wil met sy volk praat.
baie jare later, dan hoor jy weer so iets gebeur. Ons lees in Johannes 1, hoe die woord vlees word en onder ons kom woon, onder ons kom tabernakel. Dieselfde goddelike wese kom nou na sy mense toe, kom woon onder hulle. Die groot verskil nou, is het waar het by die berg Sinaï was, was het God op die berg en een mens, wat nie God is nie, Moses, wat as middelaar optree, nou het jy in een persoon albei, God en mens verenig, en dat die volle Godheid, volle mensheid, dat hy nou kom na sy volk toe, om weer met hulle te begin praat. En dan het jy hierdie opbou, wat gebeur? Ons Here Jesus, die Messias, die verwagte verlosser wat gekom het, en wat dan gedoop word, en wat in die woestijn ingedryf word, om daar versoek te wees, as die tweede Adam, daar sien jy iets afspeel van wat afgespeel het in die tuin van Eden, maar hoeveel erger is het vir die tweede Adam, waar die eerste Adam is in een paradijs, met vrugte en bome en met hulp, en dan kom die Satan en hy kom versoek om en hy val in sonde. Hier is die tweede Adam in een dorre woestijn, sonder kos en water, sonder hulp, en die vijand val hom weer aan. Maar hy oorwin. En dan sien jy hoe hierdie lyne van die Oud Testament is besig om deurgetrek te word in die Matteus Evangelie. Maar het is opwindend. As jy sien die dinge wat in die Oud Testament gebeur het, en hoe dit nou deurkom na die Nuwe Testament toe, maar hier is oorwinning besig om aan te breek. Die slang word verslaan. Die slang word oorwin. Hy moet wegvlug voor die Here. En dan maak hy sy disippels by mekaar en hy begin preek. Ons lees in hoofstuk 4 vers 23. Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig. En elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Die Here is besig om die evangelie van die koninkryk te verkondig. Hierdie blye boodskap, die goeie nuus van die koninkryk van God en die heerskappy van God deur sy Messias. Hy is besig om nou rond te gaan en hierdie aan te kondig vir almal om te hoor. Die koninkryk van die hemele het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. En soos wat hy gaan, dan is hy ook besig om al die tekens te doen wat jy van lees in die Ou Testament, wat die Messias sal doen, is hy besig om te doen. Hy is besig om te wys, ek is hierdie koning. Ek is hierdie Messias, die verwagte verlosser, wat nog die hele Ou Testament na toe opbou. Hierdie groot oomblik in die heilsgeskiedenis het nou aangebreek. Hoor die evangelie, sien die tekens, die siektes en die kwale word genees. Al hierdie dinge wat die mens laat sug as gevolg van sonde, die Messias kom en hy bring verlossing. Hy bring hoop, hy bring herstel. En nou natuurlik wat jy dan sien is hoe hierdie gerug aangaande hierdie figuur wat besig is om rond te gaan deur Galilea en te preek oor die evangelie van die koninkryk van God, die koninkryk van die hemele, en wat al hierdie groot tekens doen, siektes en pyne genees, duivels uitdryf, maansiektes en verlamnis, hy maak hulle gesond, bonatuurlike werking, hierdie kragtige dade van die lewende God wat hy doen deur die Messias, in die Messias, hierdie gerug versprei, en soos dit gebeur, is al mense wat nou begin by mekaar kom. Soos goggas wat getrek word na die licht toe. So is daar skares wat begin kom rondom hierdie Messias wat besig is om sy werk te doen. Die Here is besig om sy mense te vergader. Soos wat hy deur al die eeue nog is hy besig om sy volk by mekaar te maak, sy kerk te vergader. Hier sien jy hoe die Messias besig is om dit te doen. Die mense word getrek na hom toe. Nou nie almal wat daar by mekaar kom, is dan deel van die koninkryk
van die hemele nie. Dis 'n mengelmoes van mense. Dis 'n gemengde massa. Party word gered en party bly verlore. Want jy sien dikwels, soos wat hierdie mense bymekaar kom, dan sien jy dikwels hoe dit ook die vyande is van die Messias wat ook daar is. En wat, hoe meer hulle sien, die Messias sien, hoe meer hulle hoor hoe hy preek, hoe meer raak hulle vyandig teenoor hom. Soveel so dat hulle later begin plannetjies maak om te vermoor. Hulle sien die tekens. Hulle sien byvoorbeeld hoe Jesus 'n man met 'n misvormde hand genees. Voor hulle oë sien hulle hoe hy dit doen. En dan gaan hulle weg en hulle maak plannetjies saam met die Herodiane van hoe hulle van hom ontslaag gaan raak. Iets wat jou moet verstom. Die reaksie van die mens teenoor die Messias. Sommige kom by mekaar en aanbid hom en dien hom en sê, U is die Christus. U is die Seun van die lewende God. Ander hoor presies dieselfde, sien presies dieselfde. Maar hulle sê, hy moet doodgemaak word. Ons kan nie meer hom aanhoor nie, ons wil hom weg hê. Ons wil niks meer met hierdie Messias te doen hê nie. Ons soek 'n ander een. Maar nou is hierdie skare mense, 'n menigte mense, is vergader om hom. Dan lees jy in hoofstuk 5, hoe ons Here Jesus hierdie skare sien. En as jy dan teruggaan na Exodus toe, net voor die uittog uit Egipte land uit, dan roep die Here vir Moses daar by die berg, kry vir Moses daar, hy trek hom nader eers, dat hy net die brandende doringbos sien, en Moses is nuuskierig, en hy gaan nader, maar dan gaan lees weer mooi wat die Here sê. Hy sê, ek het gesien die swaar kry van my volk in Egipte. Ek het gehoor en ek ken hulle smarte en daarom daal ek neer om hulle te verlos. Hier sien jy dan dieselfde wese wat menslike natuur aangeneem het, wat onder sy mense nou wandel en hy sien die skare om hom raak. En ons Here Jesus sien nie net mense soos wat ons hulle sien nie. Hy weet presies wat hierdie mense se toestand is. Hy sien nie net siekes en armes en rykes en gesondes, duiwelbesetenes en die wat daarom vry is van die duiwels nie. Hy sien die mens in sy verlore toestand. Maar dit is tog waarom hy gekom het. Hy het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Hy sien hierdie mense in die toestand waarin hulle waarlik is, as kinders van toren, as kinders van ongeregtigheid, as mense wat voor die Here dit net waardig is om uitgewis te word deur sy heiligheid. Dit is hulle toestand. Hy besef hulle nood baie beter as wat hulle self doen. Maar dit is waarvoor hy gekom het. Hy het gekom om mense uit te red, want hy sal nie sonder 'n volk wees nie. Die koning sal nie sonder burgers wees nie. Hy sien die skare en dan gaan klim hy op die berg en hy begin praat. Dan sien jy weer die prentjie, iets van soos wat die versoeking in die woestyn is, iets van 'n prentjie van die versoeking in die paradys. Hier het jy weer die prentjie van die volk van die Here wat vergader by 'n berg, die Here wat op die berg sit en met sy volk gesagvol begin praat. Weer hulle begin leer. Hoe lyk iemand wat 'n burger is van die koninkryk en hoe lewe iemand wat 'n burger is van die koninkryk? Hy klim op die berg en hy gaan sit. Maar dit is iets wat vir ons vreemd is. Ons sal as iemand formeel, gesagvol, amptelik kom om te leer, dan staan hulle normaalweg. Maar hier is hy besig om te gaan sit. Sy disippels weet baie duidelik presies wat is hier aan die gebeur. Hulle kom nader en hulle kom sit by sy voete, want hulle weet presies wat is hy besig om te doen. Hy is besig om as leermeester, as rabbi, te gaan sit en 'n gesagvol nou sy volk te beginne leer, die mense te begin leer. Dis 'n amptelike daad hierdie, soos wat iemand sal vorentoe kom en gaan staan by die podium.
is Christus besig om te gaan sit op sy leerstoel en gesagvol as koning aan te kondig hoe lyk die koninkryk, sy koninkryk, en hoe lyk die burgers wat deel mag wees van sy koninkryk. Hy gaan sit. En dan lees jy hoe Matteus hierdie interessante manier het verder stel. En hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê. Nou ons praat nooit so nie. As Josef sou vorentoe kom met 'n waarheid woensdag en iemand beskryf hoe dit alles afgeloop het, dan gaan hy nie sê, ja, toe stap Josef en hy gaan staan daar voor en ons allemaal het gaan sit reg om te hoor wat hy nou gaan leer en toe maak hy sy mond open, toe hy sy mond oopgemaak en hy het ons begin leer en hy het begin sê. Ons praat nie so nie. Maar wat moet jy hierin hoor? In hierdie herhaling is daar 'n beklemtoning van die gesagvolle daad wat ons Here Jesus Christus nou begin doen. Jy mag nie hier sit en na hierdie woorde van hierdie preek luister en daaraan maar net dink as net nog 'n klompie woorde van nog 'n slim persoon, van nog 'n wysgeer of iemand soos Confucius of nog 'n wysheidsfiguur soos Plato of enige ander persoon in die geskiedenis. Hierdie is nie so 'n figuur nie. Hierdie is God self wat sy mond oopmaak, wat jou leer, wat met jou praat, wat maak dat dit is 'n onsagwekkende oomblik. Dis 'n onsagwekkende ding om te sit en hier die geskrewe vorm van hierdie preek te mag aanhoor wat Jesus Christus self gepreek het. En dan kan jy nie daar sit en sê, ja, dit is jou mening. Dit is dalk maar jou opinie. Maar ek dink daar's 'n beter oplossing. Of daar's 'n beter plan. Of ek hou nie baie van wat jy sê nie, so ek sal maar net doen wat ek wil. Nee, jy het nie daar ruimte nie. Daar is nie vir jou daai spasie nie. Hier is God die Seun besig om te praat. Wat moet jou reaksie wees? Ek buig. Ek buig voor sy gesag. Ek erken dat hierdie is gesagvolle praat. Hierdie is 'n gesagvolle leer. Wat beteken dat ek moet luister en gehoor gee. As ek dit maar net, as dit net by my een oor ingaan en my ander oor uitgaan, as dit soos water van my soos by 'n eensrig afloop en ek steur my nie daaraan nie, dan is jy in groot gevaar. Jy verwerp die woord van die koning. Dink jy dit in as jy dit sou doen in 'n land waar daar so 'n monargie is, waar die koning gesagvol aankondig, hierdie is my koninkryk, hierdie is hoe die koninkryk werk. En daar staan iemand, dalk selfs in die paleis, en hy sê vir hom, nee, ek wil nie na jou luister nie. Dink aan wat is die gevolge daarvan. Jy durf nie dit doen nie. Jy luister na die gesagvolle leer van die koning van konings en die Here van Here. So dan begin hy met wat ons dan noem die saligsprekinge. Die woord salig beteken eenvoudig bly. Iemand wat bly is, iemand wat gelukkig is. Jy sal as jy 'n baie lekker beker koffie drink wat net mooi reg gemaak is, die skuim dryf lekker daarbo op, hy's perfek gebrou en jy drink daar, dan kan jy dalk mooi reg sê, hierdie koffie is nou salig. Wat is heerlik. Dit is iets van om te sê salig is om te sê geseend, gelukkig, vreugde is vir hierdie een. En nou is die koning besig om daar aan te kondig wie is die mense wat salig is. Wie is die mense wat ware vreugde het? Wie is die mense wat waarlik deur God geseën is? Ons kan dit ook so stel, wie is die mense wat mag inkom in die koningse koninkryk in en mag deel in sy vreugde? Wie is burgers van die koninkryk van die hemele?
In daai sin is dit 'n uiters konfronterende gedeelte. Want wat dit doen is, is die koning is besig om te sê, sommige kom in, ander bly buite. Wie gaan inkom en deel in die vreugde? Wie sal inkom en salig wees? Wie sal buite bly en daar sal 'n getreur wees en 'n geknars van tande onder die oordeel van die koning? Nou, dan kan iemand kan dalk dink, goed, as ek wil inkom in die koninkryk van die koning, as ek toegelaat wil word deur die koning, dalk moet ek kom met al my skatte en my geskenke en ek moet dit bring voor die koning en ek moet sê, hier is dit. Hier is alles wat ek bring wat maak dat, ja, u moet my inlaat. Ja, ek kan 'n bydra lewer tot u koninkryk. Ek sal 'n goeie amptenaar wees vir u ryk. U het my nodig. Kyk die skatte wat ek u bring. Kyk hoe koop ek eintlik u om te sê, ja, kom in, wees deel van die koninkryk. Maar is heeltemal anders met hierdie koning. Hy sê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die wat arm van gees is. Nie, salig is die wat geestelik ryk is en 'n oorvloed het nie. Want dan bedrieg jy jouself. Jy sien, die koning sien deur alles. Hy sien presies wat jou skatte, geestelike skatte, wat jy dalk nou vir hom wil bring, wat het regtig is, wat het regtig werd is. Dit is iets wat met Paulus gebeur, waar hy met sy wetsonderhouding gedink het, hy is besig om hierdie skatte bymekaar te maak, waarmee hy na die Here toe kan gaan en kan sê, Here, op grond hiervan, laat my inkom. Ek verdien dit. Dit kom my toe om in te kom in die koninkryk in. En dan, wanneer die Here hom tot wedergeboorte bring, dan gaan sy oë oop en hy kyk na hierdie skatte wat hy in sy hande gehou het, wat nog altyd het hy gedink, hierdie is so waardevol, dit is vir my tot nut om te mag ingaan. Dan kyk hy weer daarna en dan sê hy, hierdie is aaklig, dis drek. Dit wat vir my wins was, maak nou skade. Dit maak skade aan my saak. So hy was blind vir sy eie onwaardigheid. Dat waar hy gedink het, hier kom ek in met my skatte, was hy eintlik besig om in te kom met 'n stinkende, aaklige massa goeders wat die koning woedend maak. En dit is wat gebeur dan, wanneer die Heilige Gees kom en mense tot wedergeboorte bring, is die eerste ding wat jy raak sien, is hierdie goed moet weg. Ek kan nie op myself steun nie. Ek kan nie steun op my eie meriete nie. Ek kan nie met my eie skatte voor die koning kom nie. Al wat ek kan doen is om voor die koning te gaan staan, bakkant, met niks nie, en te erken, o grote koning, ek is arm van gees. Ek is 'n arme bedelaar. Al wat ek kan kom doen is om voor die aangesig te val en te sê, wees genadig oor my, 'n arme sondaar. En so een sal die Here nie wegwys nie. Maar een wat voor hom kom met 'n trotse hart, met selfvoldaaning, wat dink, ek is alles, ek is goed genoeg, dis een wat weggewys word. Maar geliefdes, ons moet nie dan trots wees wanneer jy dink, maar ek is arm van gees nie. Jy moet besef, jy sou hierdie nie besef het as die Here nie kragtig jou kom vernuwe het nie. Jy sou nog gelewe het onder hierdie indruk dat jy die een en alles is. Dat alles om jou draai. As die Heilige Gees nie kom en jou oë oopmaak met ware kennis van sonde, kennis van ongeregtigheid, van jou gebrokenheid, jou sonde, jou die toren wat jy voor die Here opwek nie, dan sou jy met daai aan die einde van daai met jou drek voor die Here kom en net hoor, gaan weg van my jou werke van ongeregtigheid, ek het jou nooit geken nie. Maar die Here wil burgers hê in sy koninkryk.
En so stuur hy dan sy gees uit onder die mense in, deur die bediening van die woord, om hierdie mense se harte te verander, om hulle oë oop te maak, dat hulle oë oop gaan, en dat hulle dan op die regte manier voor die Here kom, met ware sonde begrip, met 'n begrip van jou nood, met 'n begrip van hoe nodig het jy vir Jesus, hoe nodig het jy dat die koning moet genadig wees oor jou, dis nie dat hy dra net so 10% by, jy bring nog steeds 90% en hy dra 10% by nie, nie dat hy 'n aanhakselkie is nie, dis dat jy absoluut afhanklik is van hom, dat hy moet genadig wees oor jou, dat hy moet barmhartig wees oor jou. En wat 'n kosbare belofte om dan te hoor van die koning van konings, waar hy sit en gesagvol aankondig. Wanneer die Heilige Gees jou hart so vernuwe het, dat jy jou sonde besef, wanneer jy dan met 'n ware sonde besef en 'n sondeberou voor die Here kom, dan kondig die koning aan, aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Die gebroke hart en die verslae gees, daai is die een wat die koning sê, kom in en deel in my vreugde. En dit is wat mens dan sien in vers 4 ook, die tweede saligspreking. Salig is die wat treur. Waaroor treur jy? Jy treur oor jou toestand voor die Here. Jy treur oor jou sonde, jy treur oor jou gebrokenheid, jy treur daaroor dat jy die gees bedroef. Dit is iets wat bewerk word in die burger van die koninkryk. Die een wat buite bly, gee nie om oor wat sy sonde beteken voor die aangesig van die Here nie. Hy sal dalk hartseer wees oor die gevolge van die sonde, hy sal hartseer wees dat hy uitgevang is, hy sal hartseer wees dat mense nou anders oor hom dink, maar hier is nie 'n treur voor die aangesig van die Here nie. Dis nie 'n treur voor die koning nie. Dis nie so 'n toestand voor die Here nie. Die treur van 'n gelowige is anders as die treur van 'n ongelowige. Maar salig is die in wie se harte die Here dit bewerk het, dat jy arm van gees is, dat jy jou toestand voor hom besef en dat jy treur oor jou sonde. Dat daar ware sonde berou is. Nou, ons gaan nie vandag deur al die saligsprekinge gaan nie, maar as ons twee vorentoe spring, dan lees jy ook, salig is die wat honger en dors na geregtigheid. Dat jy nie meer voor die Here moet staan met jou vuilheid en jou skuld nie, maar dat die Here vir jou geregtigheid moet gee. Dat hy jou regverdig moet maak, dat hy die vuil klere moet uittrek, en dat hy jou moet oorklee met skoon feesklere. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, nie hulle eie nie, maar iemand anders sin, na die Messias sin, na die beloofde Messias, wat gesterf het vir sonde, en geleef het vir geregtigheid, en daai geregtigheid word toegereken aan elkeen wat in hom glo. Salig is die wat arm van gees is, want hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. En die saligsprekinge bou dan die een op die volgende, om dan te sê dat hierdie werk dan uit in jou lewe. Dit bly nie by 'n sonde besef, 'n sonde berou, 'n heerlike ervaring, maar Christus is my geregtigheid, dit bly nie daarby nie, dit raak konkreet in die manier hoe jy nou gaan lewe in die samelewing, want kyk wat is die laaste saligspreking, salig is die wat vervolg word terwille van die geregtigheid, terwille van hierdie heil wat in Christus aan jou gegee is, wat uitgewerk word in jou lewe, die manier hoe jy nou praat in die samelewing, die manier hoe jy optree, die manier hoe jy besigheid doen, die manier hoe jy jou kinders opvoed, al daai dinge word geaffekteer deur hierdie verlossing wat Christus in jou bewerk het, deur die koning wat sy gesagvolle woord gee, wat vir jou sê, wat is reg en wat is verkeerd, en jy wil net buig onder sy gesag. En soos wat jy dit doen, dan gaan jy begin vervolg word. En vervolging is, geliefdes, is nie net dat daar 'n swaard kom of 'n geweer kom en jy doodgeskiet word nie. Dit is dit ook.
En baie van ons voorgeslagte het precies dit deurgegaan, waar hulle op grond van die goeie belydenis van die evangelie van kranse afgegooi word, of op brandstapels gesit is, of vir diere gevoer is. Op grond van die goeie belydenis van die evangelie van Christus. Maar vervolging is, kom ook in ander vorme, en dit is precies wat ons Here Jesus hiermee begin. Salig is julle, vers 11, wanneer mense julle beledig en vervolg, en valslik allerhande kwaad in julle spreek om my ontwil. So wat het gebeur? Die Heilige Gees het beslag geneem oor hierdie mense se hele lewe. Daar is nie 'n stukkie van jou lewe wat jy kan terughou vir jouself en kan sê, ja, die Messias, Christus, kan koning wees oor hierdie deel van my lewe, oor hierdie deel van my week, oor hierdie deel van my werk, oor hierdie deel van my ontspanning en stokperkies of wat ook al nie. Jy kan nie sê, dis beperk tot net 'n stukkie nie. Nee, hy eis alles. Hy eis die totaliteit van jou lewe en die Heilige Gees bewerk deur heiligmaking dat jy al in elke liewe stukkie meer en meer buig voor die koningse gesag, sodat jy dit prakties konkreet uitleef in die samelewing. En dan is hierdie dan nou 'n samelewing wat vir Christus ook vermoor, 'n wêreld wat vir Christus haat. En wanneer jy dan die koning se woord versprei, getuig van die koning en sy gesag, en hulle dit sien in jou lewe, dan hou die wêreld nie daarvan nie. En dan sal elkeen wat godvrugtig lewe vervolg word. In verskillende maniere sal die vervolging kom. Maar vir die Christen is dit dan 'n troos. Vir 'n Christen is dit iets wat jy moet onthou, dat as jy vervolg word ter wille van die naam, is dit iets om oor dankbaar te wees. Gaan kyk in Handelinge, hoe die gelowiges so 'n totaal ander perspektief het, dat hulle sê, wat 'n voorreg, dat ek mag ly vir die naam van Christus. Hulle sê, dit is 'n genade. Dis goedheid van God, wat my nie toekom nie, dat ek mag ly ter wille van die naam. Geliefdes, maar die vraag is, het ons die heil wat in Christus bewerk is, het ons het al so deurgewerk, uitgewerk in ons lewens, dat het sigbaar raak, dat mense aan die een hand sal begin vra, waarom het jy hoop? Wat is die rede vir die hoop wat in jou leef? Ek sien dat jy lewe in hierdie land, Suid-Afrika, waar al hierdie goeder so sleg is, maar jy het hoop. Hoekom het jy hoop? Wat is die rede vir die hoop wat in jou is? Dat mense in daai opsig ook reageer. Maar in die ander opsig het hulle sê, ek hou niks van wat hierdie ou sê nie. Ek hou niks van hoe hierdie persoon lewe nie. Ek hou nie van hoe hy werk met sy kinders en hoe hy werk in die huwelik nie. Ek hou nie van daai tipe dinge wat hierdie persoon sê en doen nie. En dat daar 'n vyandskap is teenoor ons. Maar die vraag is, geliefdes, het ons die koning se opdragte, is ons gehoorsaam daaraan tot so 'n mate dat ons anders lyk? Of het Christene so teruggesak dat ons lyk maar net soos die wêreld? En daar niks meer oor is vir die wêreld om van aanstoot te neem nie. Maar die manier hoe ons praat, ons beginsels, ons prioriteite is mooi in lyn. Of is genoeg in lyn dat hulle kan sê, ja, ons kan dit akkommodeer. Dit hoort nie. Dit hoort nie so nie. Ons moet verwag dat die wêreld nie hou van die waarheid nie. En ons moet die gebooie van ons Here so gaan uitleef, dat hulle nie anders kan as om aanstoot te neem nie. Geliefdes, ons sê nie hiermee dat ons soek aanstoot nie. Moenie uitgaan en net ongeskik wees en dink, ja, daar het iemand my nou beledig en ek moet nou bly wees daaroor nie. Ons soek om die geregtigheid van Christus. Ons soek om te doen wat die koning sê. Dit is wat jou mikpunt is. Dit is waarvoor jy lewe. Maar dit moet ons verander. Dit moet vir ons regtig vreemdelinge maak
in hierdie wêreld. Anders is ons soos sout wat laf geword het, wat het deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur mense vertrap te word nie. Maar eerder moet ons 'n lig wees wat helder skyn in 'n donker wêreld, sodat daar die lig uitstraal ook in die samelewing, ook in ons gemeenskappe van Christus as koning en sy heerskappy in my lewe en oor alles wat daar is in hierdie werklikheid. Hy is koning van konings en Here van Here. Geliefdes, is ons dan ook ware burgers van die koninkryk? Is ons arm van gees? Treur ons regtig oor ons sondes? Is ons sagmoedig? Honger en dors ons na die geregtigheid? Is ons barmhartig? Is ons rein van hart? Is ons vredemakers? En word ons vervolg ter wille van die geregtigheid? As dit jy is, dan kondig jou koning aan. Salig is jy. Geseend is jy. Bly is jy. Aan jou behoort die koninkryk van die hemele. Kom in en deel in die koning se vreugde. Maar net hulle. Net hulle. Nie almal nie. Is net seker is wat burgers is van die koninkryk. Die res is nog steeds rebelle teen die koning. En mag nie een van ons dan eendag voor die koning van koning staan as 'n rebel nie. Want gou kan sy toren ontvlam en jy op die weg vergaan. Amen.